Hoe kan ons dit kommunikeer? Mense is geneig om te dink grense wat jy stel en dis moeilik om dit te stel. En dit behoort nie te wees nie. 'n Mens behoort, as 'n mens dit baie eerlik en baie vriendelik met mekaar kan begin kommunikeer, dan het mense gewoonlik respek daarvoor. Want dan weet ek wat kan ek van myself verwag en ek weet wat jy van my kan verwag en hoe kan ons by dit alles uitkom sonder dat ons met mekaar verder uitbrand. Is maar 'n manier hoe jy daai emosionele intelligensie ook moet gebruik, nee, en bewus wees daarvan. Hoe sê jy voorstel gebruik 'n ou dit, jy weet, om daarmee vrede te bewaar? Ek dink dis belangrik dat ons vrede wil bewaar, want uit die aard van die saak is dit, ons wil kalmte hê. Ons wil dit geniet. So emosionele intelligensie is regtig jou grootste bondgenoot tydens hierdie tydperk. So wat beteken dit? Ek moet bewus raak van my eie gevoelens, my eie emosies en hoe kan ek dit reguleer? En dan ook bewus raak van jou emosies en dat ons kan die fokuspunt, en ek dink dis so 'n belangrike punt om by uit te kom, te sê, wat wil ek bereik? As ek wil verbinding, as ek my koneksie met jou wil verbeter, wat het ons nodig om dit te kan doen?